Een van die slegste eienskappe vandag wat ek nogal in mense ervaar, en as ek baie eerlik moet wees, selfs ook in my, as ek so 'n bietjie in die spieël kyk en 'n bietjie selfondersoek doen, is die hele ding van dat mense is doodgewoon suinig. Ons is suinig, ons is selfsugtig, ons is selfgerig. Kom ons raak eerlik daaroor. En dit gaan daardie suinig nie net oor geld nie, maar verseker geld ook. Maar ook jou tyd, jou menswees, jou energie. Ons is suinig daarmee. Hebreërs 13 vers 5 sê: "Hou julle lewe vry van geldgierigheid. Wees tevrede met wat julle het. God self het gesê: Ek sal jou nooit verlaat nie en jou nooit in die steek laat nie." Hoor daardie belofte. Ek sal jou nooit verlaat nie, ek sal jou nooit in die steek laat nie. Met ander woorde, moenie jou so siek bekommer nie. Jy maak jouself siek met bekommernis oor alles wat jy nie het nie en al jou tekorte en tekortkominge en ek gaan dit hier nie maak nie en daar nie maak nie. En die gevolg daarvan is ons raak suinig. Ons maak so, ons maak so in plaas van dat ons ons hande oopmaak en ons arms oopmaak. Ons is veronderstel om vrygewig te leef. Die kinders van die Here moet 'n voorbeeld wees in hierdie wêreld van vrygewigheid. Vrygewig met ons energie, met ons menswees, met ons tyd en ook ons geld. Gee ruimhartig. Ons moet met ruim harte lewe en mense seën wat nie het nie. Dink net daaraan hoeveel bedienings waar mense kom waar ek en jy nooit sal kom nie, kan ons seën met finansies byvoorbeeld. Waar kan ons gaan energie en tyd van onsself gee om ander bedienings ook hulle hande sterker te maak en te help? Die baie baie bekend John Wesley is vir my 'n verskriklike mooi voorbeeld daarvan. Ek lees vir jou die volgende. "Even when his income rose into the thousands of pounds sterling, he lived simply and he quickly gave away his surplus money. One year his income was a little over £1,400. He lived on £30 and gave away nearly £1,400." So hy het sy uitgawes, sy bestedingskant, dit wat hy vir homself toeëien, so klein as moontlik gehou en al die res weggegee. John Wesley is vir my 'n geweldige aansporing van vrygewigheid en 'n geweldige motivering van hoe 'n gelowige behoort te leef. Kom ons leef met oop beursies, met oop harte en met oop lewens en oop arms na ander mense toe. Kom ons vat hierdie uitdaging. Wonderlike geseënde dag vir jou verder.